Chips het gelewe van 1577 tot 1635. Hy was 'n Puritein. Dis 'n baie leersame stuk. Het behandel die uitverkiesing, die verbond, die doop en die nagmaal. So as julle hom kan, dis 'n lang stuk, maar luister hom klaar en dit sal is baie vertroosting, is baie leersaam. Net sekere woorde duidelik maak. Die woord einde word in die sin gebruik om iets te voltooi in hierdie stuk. En so dit sal, as jy dit in gedagte neem, en ek hoop julle seën tot almal en 'n voorspoedige nuwe jaar en seën vir almal in hierdie tyd tot ons Christus se geboorte herdenk. Die getroue verbond deur Richard Sips. En ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou in hulle geslagte as 'n ewige verbond om vir jou 'n God te wees en vir jou nageslag na jou. Genesis 17 vers 7. Nadat God die mens 'n verstandige skepsel gemaak het, het hy hom geskik gemaak om gemeenskap met God te hê, omdat hy deur sy begrip kan onderskei dat daar 'n beter goed buiten homself is, 'n gemeenskap waarvan die mens se geluk afhanklik is. Alle ander wesens op aarde het net 'n begrip van hulself. Hulle lewe is hul goed, begeer slegs die voorsetting van hulle eie wese, sonder gemeenskap met ander. Maar die mens wat die kennis het van God, die skepper van hemel en aarde, maar veral van God, die verlosser, het vir homself 'n tweede wese wat beter is as homself. Verstaan dat sy beste en grootste geluk meer in God is as in homself. En omdat sy geluk in kennis en gemeenskap bestaan uit verhouding met hierdie God, wat die vernaamste goed is, begeer hy 'n gemeenskap met hom, sodat hy deel kan hê aan sy goedheid. Hierdie gemeenskap en verhouding van die mens met God was eers gegrond op 'n verbond van werke wat met Adam in die paradys gemaak is. As hy gehoorsaam gewees het en nie van die verbode vrug geëet het nie, sou hy die lewe vir homself en sy nageslag gehad het. Die verbond het God, omdat nie sou vergeet het nie, daarna vernuwe in die lewering van die 10 gebooie, deur van die mens gehoorsaamheid daaraan in sy eie persoon te eis, presies ten alle tye, ewigdurig die lewe belowe op gehoorsaamheid daarvan en die dood en vloek as hy nie volgehou het in alles wat die wet vereis het om te doen nie. Maar hierdie gemeenskap wat in die mens se eie vryheid geplaas is, en met so 'n swak fondament het hy die mens homself sowel as die verbond verloor, sodat Adam en al sy nageslag nou deur die eerste verbond van werke onder 'n vloek verkeer, want ons kan nie die wet vervul wat persoonlik gehoorsaamheid, volmaakte gehoorsaamheid, presiese gehoorsaamheid vereis nie. Hy wat nie in alles volhou nie, is vervloek, Galasiërs 3 vers 10. Die wet vind ons dan dood en maak ons dood. Dit vind ons voorheen dood en laat ons nie net doodstil nie, maar maak ons meer dood. Nou, na hierdie sondeval was die mens se geluk daarin om weer sy gemeenskap en verhouding met God te herwin. En daarom moet ons 'n nuwe verbond hê, voordat ons lewe en voortroosting kan hê. God moet met ons 'n nuwe verbond sluit, voordat ons enige gemeenskap met hom kan hê. God dan, die liefdevolle God, maak na die verbreking van die eerste ooreenkoms en verbond, toe Adam homself verloor het deur sy sonde en in 'n uiterste ellendige lot, so groot ellende soos geen skepsel ooit in die wêreld was nie, verval van so 'n groot geluk na 'n akelige ellende. Hy het hom opgewek en hom vertroos deur 'n tweede, 'n nuwe en beter verbond te sluit en die fondament daar
te lee in die geseende saad van die vrou, Christus die Messias, waar die grond is van hierdie nieuwe verbond en so van ons gemeenskap en verhouding met God herstel, sonder wie daar geen omgang tussen God en ons in liefde kan wees nie. En omdat hierdie verbond amper vergeet was, daarom het God dit nou in Abrahamse tyd op hierdie plek vir Abraham vernieuwe. Ek sal jou God wees en die God van jou nageslag na jou ensovoorts. Daar is vier tydperke van die hernieuwing van hierdie verbond. Die eerste van Adam tot Abraham en die eerste tydperk van die wereld is diegene wat onder die verbond was genoemd seuns en dogters van God. Die kinders van die belofte en die verbond van genade is een belofte van die geseende saad genoemd. Tweedens, van Abraham tot Moses en toe is dit een verbond genoemd. En hulle het, hulle die verbondskinders, ek sal my verbond oprig. Een verbond is meer as een belofte en een meer plegtige ding, want daar is ceremonies. Die derde tydperk van die hernieuwing van die genadeverbond was van Moses tot Christus. En toe was dit breedvoeriger as toe die verbond gesluit was met Abraham, wat verseel is met die sakrament van besnijdenis, is die sakrament van die paaslam bygevoeg en al die levitiese offers. En toe is die testament genoem. Dit verskil een bykie van een verbond, want die testament word dier bloed vastgestel. So was dit, maar dit was slechts met bloed van een dood van offerdiere wat as type geoffer is. Nou is dit Christusse tyd. Tot aan die einde van die wereld is die genadeverbond die duidelijkste van allemaal. En dit word nou gewoonlik die Nieuwe Testament genoem, dier die dood van Christus self tot stand gebring. En dit verskil hierdie opsigte van een verbond. Eerstens, een testament is inderdaad een verbond en iets meer. Dit is een verbond wat dier die dood verseel is. Die testateur moet sterf voordat dit van kracht kan wees. So al die goeie wat aan ons oorgedra word deur die testament, dit is deur die dood van die testateur, Christus. God is se verbond met ons nou, is so 'n verbond as 'n testament, verseël met die bloed dood van die testateur, Christus, want sonder bloed is daar geen verlossing nie, Hebreërs 9 vers 22. Sonder die dood van Christus kan geen bevrediging wees nie, en sonder bevrediging kan daar geen vrede met God wees nie. Tweedens, het testament bemaak goeie dinge bloot uit liefde. Dit gee geskenke gratis. Een verbond vereis dat iets gedoen moet word. Het testament is daar niks anders as om die legate wat gegee is te ontvang nie. Het verbond is dikwels vir die wederzijdse beswil van mekaar, maar het testament is bloot vir hulle beswil vir wie die testament gemaakt is, aan wie die nalatenskap bemaak word, want as die testateur dood is, wat kan jy, hy, van hulle ontvang? Godse verbond is nou so een testament, verseël met die dood van Christus, gemaakt uit liefde, bloot vir ons beswil, want wat kan God van ons ontvang? Alles is genalatenskap van hom, en al vereis hy voorwaardes, vereis hy geloof, gehoorsaamheid, toch vervul hy self wat hy vra. Gee hy wat vereis, gee dit as een nalatenskap, soos ons later sal sien. So sien jy die gemeenskap en vervulling van die mens met God, of dier een verbond van werke, of dier een verbond van genade moet wees. En ons moet precies onderskei tussen hierdie twee verbonde en tydperke daarvan. Toe die verbond van werke dier ons sondes tot niet gemaakt is, omdat ons nie die wet precies en vir ewig kan vervul nie, sal God een nieuwe verbond hê. As ons in Christus glo, sal ons die ewige lewe hê. Nou,
As ons by die een bly, moet ons die ander verloon. As dit uit geloof is, is dit nie uit werke nie. En as dit uit werke is, is dit nie uit geloof nie. Die uitstekende aangedui, dit is uitstekend aangedui deur Josua en Moses. Josua bring die volk na Kanaan toe en nie Moses nie. Moses bring niemand na die hemel nie. Dit moet Josua wees, die type van die ware Jesus, wat hulle deur die Jordaan na Kanaan moet bring. Dit was ook in die ark gestipuleer. Daar was die wet, die werkverbond in die ark, maar die versoening en barmhartigheid, deksel, was bo die ark, bo die wet, en vandaar het God al sy bevele gee, om vir ons aan te dui, dat ons niks met die wet te doen kan hê, sonder die versoening nie. Christus is die versoening, versoendeksel. In Christus verhoor God ons. Hy gee al sy antwoorde in die versoening van Christus. Daarom, wanneer die vraag oor ons verlossing, hoe ons eiendom het op die hemel, nie deur die verdienste van werke nie, want dan keer ons die genadeverbond om, maar ons titel is bloot deur God se barmhartigheid in Christus vasgevat, deur die geloof, die bewys, die vrug van die geloof, om in inderdaad te bewys dat ons geloof, een ware geloof is, is uit werke, maar die titel wat ons het is slegs deur Christus, slegs deur genade. Hier moet ons een beroep doen van Afsinia na Sion, van die wet tot die evangelie, van Moses na Christus. Ons moet saam met Joab na die horings van die altaar vlug, 1 Kronieke 2 vers 28. Dit moet ons toevlug wees, vlug na Christus toe, in die genadeverbond, en ons sal nie daarvan weggeruk word, soos Joab van die altaar al weggeruk was nie, daar lewe en sterwe ons. Nou sê ek, dat die verbond van genade in die hele soort van die verbond van werke onderskei is, al is hulle albei in die kerk, en albei word geleer in die een ondergeskik aan die ander, aangesien in die verbond van die werke ons geleer word, om ons mislukking uit te wys, dat aangesien ons eie gebrek sien om te doen wat die wet vereis, ons tot nuwe verbond van genade gedwing moet word. En daarom sê Paulus, deur die wet is ek vir die wet dood, Galasiërs 2 vers 19. Dit is 'n uitstekende toespraak, deur die wet is ek dood vir die wet. Deur die verbond van die werke is ek dood vir die verbond van die werke. Dit wil sê, deur die wet se precieze en ewige gehoorsaamheid in gedagte, woord en daad van my te eis, kom ek achter dat ek dit nie kan vervul nie, en daarom is ek dood vir die wet. Dit wil sê, ek soek geen verlossing daarin nie, ek soek daar deur geen titel op die hemel nie, en daarom sê hy, die wet is bygevoeg vir oortreding. Waarom is die wet bygevoeg by die belofte van verlossing deur Christus, wat hier aan Abraham gemaak is? Waarom is die verbond van werke daarna in die woestijn bygevoeg? Dit was vir oortreding om die gevoel en besef van oortreding te vermeerder, sodat ons deur die wet kan sien wat ons moet doen en wat ons nie gedoen het nie, en dat ons deur onder 'n vloek kom en so kan vlug na die belofte van genade in Christus. Ek het langer in die verduideling hiervan gestaan, want dit is 'n hoofpunt. Maar om by dit uit te kom wat ek spesiaal beoog, die woorde soos ek voorheen gesê het, bevat die hernuwing van hierdie geseënde en genadige ooreenkoms tussen God en mens aan Abraham, die vader van die gelowiges. Ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou in hulle geslagte as 'n ewige verbond,
om jou God te wees en die God van jou nageslag na jou. Die woorde, jy sien, bevat een verbond. En hier is alle dinge, al die artikels en omstandighede wat instem tot enige verbond, hoegenaamd. Hier is partye, beide wat die verbond sluit en waarmee die verbond is. Hier is die inhoud van die verbond en die eigenskappe van verbond, die verbond en die toestand van die verbond. Die partij wat die verbond sluit is God. Ek sal jou God wees. God is die partij wat die verbond is. God is inderdaad beide, die partij verbond en die inhoud van die verbond. Ek sal vir jou een God wees. Hulle val al twee saam in een. Dit is een soet teken van Godse groot liefde, dat hy so laag sal buig om een verbond met ons te sluit, om ons God te wees, om alles in alles vir ons homself te wees. Want oorweeg maar albei hier die partye, God en ons, die skepper en die skepsel, en die onsterflike God en die sterflike mens, die heerlike God en stof en as, die heilige God en die sondige mens, die groot koning van hemel en aarde en rebelle en verraaier soos ons is, vir hom om so laag te daal, om een verbond met ons te sluit, om terme en artikels van ooreenkomst met ons aan te gaan, is dit een wonderlike teken van sy genade, barmhartigheid en liefde. Wat kan ons anders as van so een barmhartige, genadige God hoop? Maar ek sal later geleentheid kry om dit aan te raak. Die partye waarmee verbond is, is Abraham en sy saad. Sy saad deur belofte. Die inhoud van die verbond is, ek sal vir jou een God wees en vir jou nageslag na jou. Die eigenskappe van die verbond is, eerstens, dit is een vaste verbond. Ek sal my verbond oprig. Tweedens, dit is een ewige verbond. Ek sal my verbond oprig as een ewige verbond. Derdens is dit een uitsonderlike verbond. Ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag. Dit wil sê, net tussen my en jou nageslag. Nie met die vullis van die wereld nie, maar slechts met jou saad, deur belofte. Net gelovig is, het sy jood of heiden. Vierdens is dit een baie vrye gunstige verbond. Dit is gemaakt aan Abraham wat God geroep het uit Ur van die Galdeers, uit een afgodiese nasie, uit een afgodiese familie. Net soos dit op die eerste vrye gunstige aan Adam in die paradijs gemaakt is, toe hy in een uiterse desperate toestand was, toe hy op een manier so laag soos die hel was, gereed om in wanhoop en te versink, toe is die saad van die vrou beloof. So hier het God vrye gunstig aan Abraham gemaak. Eerstens, die liefde van God was vir hom vrye gunstig, toe hy hom geroep het as 'n afgodienaar, en toe is dit daarna, is dit uit Godse vrye gunst hernie, toe hy gelovig was, soos ons aanstond sal sien. En laastens, dit is een verbond wat die meeste uit geestelike dinge bestaan. Dit is een geestelike verbond. Ek bedoel vooral die belofte van geestelike gunste, alhoewel die ander dinge as bylaas van die hoof eveneens bedoel word. Want nadat die verbond met Abraham en sy nageslag gesluit is, het hulle baie verdrukkinge verduur. Nadat die belofte aan Jakob hernie is, weet ons dat hy gevlug het van sy broer Esau, met wie die genadeverbond nie gesluit is nie, en toch het van Esau so heerser gekom en so heerser gekom. Genesis 36 vers 15 volg. En die arme Jakob was verplig om vir sy lewe te vlug, verband met die belofte, so dat ek sê, dit moet vooral van 'n geestelike seëning wees. Dit is
die eigenschap van die verbond. Dit is een zeker, een eeuwige, een bijzondere en een uiterst vrygunstige verbond, wat vooral op geestelijke dingen gericht is. En dan laastens het jij die voorwaardes van die verbond. En dat, al wordt dit niet uitgedrukt, nie, toch wordt dit gestimuleerd. Ik zal jouw God wees en die God van jouw nageslag. Daarom moet jij mij als God dien. Jij moet jou tot mij, tot God keer enzovoorts. Dit is gewoonlijk op andere plekken in die schrift waar melding gemaakt wordt van hierdie verbond. Om die voorwaardes te impliceer wat op ons dele vereis wordt. Soms wordt beide die verbond en die voorwaardes saamgenoem, soos in Zacharia 13 vers 9. Ek sal sê, spreek God, dit is my volk, en hulle sal sê, die Heere is my God. Die een spruit uit die ander. Wanneer God vir enige iemand in een God is, laat hy die hart antwoord, U sal my God wees, en ek sal altyd joune wees. Dit is die opdrag wat tot ons van God in hierdie verbond kom, om hom as God te dien, om sy volk en sy uitverkorenis te wees. Ek sal jou God wees en die God van jou nageslag. Alhoewel hierdie woorde, ek sal 'n God vir jou en vir jou nageslag wees, die laaste woorde van die tekst is, maar toch die inhoud van die verbond is, denk ek, dit sal die beste wees om daar oor te praat, voordat ek van die eigenskappe van die verbond of enige iets anders kom. Ek sal jou God wees. Dit is die verbond in die Messias. Maar eerstens, wat is dit om 'n God te wees? Ek antwoord, om 'n God te wees, neem dit in die algemeen, is om wese te gee aan die skepsel, wat geen wese van homself gehad het nie, en om die skepsel in sy wese te beskerm en te bewaar, in 'n woord om 'n skepper te wees, want voorsienigheid is die ewigheid en voorsetting van die skepping. Dit is om 'n God te wees. Die amp van God as God is uiters heerlike funksie. Om 'n koning te wees is 'n groot saak, maar om 'n God te wees, om 'n wese aan die skepsel te gee, om dit te ondersteun wanneer dit 'n wese het om alles te doen wat God behoort te doen, dit is 'n uiters glorieuse werk. Maar dit is maar skepping, dit is nie vooral hier bedoel nie, want so is hy die God van al sy werke, so deur skepping en behoud is hy die God van al die mense in die wereld, buiten die kerk. Wat is dan om jou God te wees? Ek sal jou God wees. Ek antwoord, om 'n God op 'n manier, besonderse manier te wees, is om 'n God in verbond te wees. Dit wil sê, nie net om 'n God te wees, om hierdie wese van ons in 'n burgerlike lewe te bewaar en voort te sit nie, maar dit is om 'n God te wees in 'n hoër verhouding tot ons, om 'n God te wees in 'n verwysing na 'n ewige, bonatuurlike staat in die hemel, om 'n God te wees hier in genade en hierna in heerlikheid, en so 'n God in 'n genadeverbond alleen deur Jesus Christus en vir die wat in hom glo. Ek sal jou God wees. Dit wil sê, ek sal jou God wees in Christus om jou 'n beter wese te gee as wat hierdie wêreld kan bekostig, om jou te bevry van die vervloeking toestand waarin jy van nature is, om jou van alle siektes te verlos, geestelik en vir ewig, veral om aan jou alle goeie te skenk, geestelik en vir ewig, veral soos ons dit het in die woorde van die verbond, in Genesis 15 vers 1, ek sal vir jou 'n skuld wees, en vir jou uitermate groot loon, 'n skuld om alle siektes af te weer, en beloning vir alle goeie. So 'n Psalm 84 vers 9, God sal 'n son en skuld wees, ensovoorts, 'n son vir alle soet troos en goed, en 'n skuld met betrekking tot verdediging van kwaad, 'n son en 'n skuld, totdat ons by
die besit van die eeuwige geluk kom. Dit is om een God te wees, om een aardige wijze, om alles te gee wat nodig is vir genade en ook vir die lewe, vir hierdie lewe en vir een beter, om alles te doen wat nodig is om ons in die hemel en geluk te bring deur Christus in wie al die beloftes ja en amen is, om alles in allemaal te wees, om die beskerming en bepalings van hierdie lewe van ons landgoed hier terug op een bonatuurlijke geluk hierna, na een toestand buiten die natuur. Want God rig die guns van hierdie lewe, zodat hij dit weer wegneem of gee, soos hij dit voordelig sien, of hindernisse vir een beter toestand, soos so is God ook een God vir die wat in een verbond met hom is, om dit alles te doen, en dit alles te doen in oppositie van alle vijanden hoegenaamd, om dit alles te doen in zwakheid en in die onmacht van die skepsel, om dit alles te doen wanneer alle tweede oorzake as te ware teenstrijdig is, om een man na die hemel te bring ten spijte van die duivel en van ons eie verdorvenheid of alle teenstand wat ook al is, dit is om een God te wees. Ek sal jou God wees en die God van jou nageslag. Alhoewel hierdie woorde, ek sal een God vir jou en vir jou nageslag wees, die laaste woorde van die teks is, maar toch die inhoud van die verbond is, denk ek, dit sal die beste wees om daar oor te praat, voordat ek van die eigenskappe van die verbond of enig iets anders kom. Ek sal jou God wees. Dit is die verbond in die Messias, maar eerstens, wat is dit om een God te wees? Ek antwoord, om een God te wees, neem dit in die algemeen, is om wese te gee aan die skepsel, wat geen wese van homself gehad het nie, en om die skepsel in sy wese te beskerm en te bewaar, in een woord om een skepper te wees, want voorsienigheid is die ewigheid, en voorsetting van die skepping. Dit is om een God te wees. Die amp van God as God is uiters heerlijke funksie. Om een koning te wees is een groot zaak, maar om een God te wees, om een wese aan die skepsel te gee, om dit te ondersteun wanneer dit een wese het, om alles te doen wat God behoort te doen, dit is een uiters glorieke werk. Maar dit is maar skepping, dit is nie vooral hier bedoel nie, want so is hy die God van al sy werke, so deur skepping en behoud is hy die God van al die mense in die wereld, buiten die kerk. Wat is dan om jou God te wees? Ek sal jou God wees. Ek antwoord, om een God op een manier, besonderse manier te wees, is om een God in verbond te wees. Dit wil sê, nie net om een God te wees, om hierdie wese van ons in een burgerlike lewe te bewaar en voort te sit nie, maar dit is om een God te wees in een hoër verhouding tot ons, om een God te wees in een verwysing na een ewige, bonatuurlike staat in die hemel, om een God te wees hier in genade en hierna in heerlikheid, en so een God in een genadeverbond alleen deur Jesus Christus en vir die wat in hom glo. Ek sal jou God wees. Dit wil sê, ek sal jou God wees in Christus om jou 'n beter wese te gee as wat hierdie wêreld kan bekostig, om jou te bevry van die vervloeking toestand waarin jy van nature is, om jou van alle siektes te verlos, geestelik en vir ewig, vooral om aan jou alle goeie te skenk, geestelik en vir ewig, vooral soos ons dit het in die woorde van die verbond in Genesis 15 vers 1, ek sal vir jou een skuld wees en vir jou uitermate groot loon, een skuld om alle siektes af te weer en beloning vir alle goeie. So een Psalm 84 vers 9, God sal een son en skuld wees, ensovoorts, een son vir alle soete
troos en goed en een skuld met betrekking tot verdediging van kwaad, een son en een skuld, totdat ons bij die besit van die eeuwige geluk kom. Dit is om een God te wees, om een aardige wijze, om alles te gee wat nodig is vir genade en ook vir die lewe, vir hierdie lewe en vir een beter, om alles te doen wat nodig is om ons in die hemel en geluk te bring, deur Christus in wie al die beloftes ja en amen is, om alles in allemaal te wees, om die beskerming en bepalings van hierdie lewe van ons landgoed hier terug op een bonatuurlijke geluk hierna, na een toestand buiten die natuur. Want God rig die guns van hierdie lewe, zodat hij dit weer wegneem of gee, soos hy dit voordelig sien, of hindernisse vir een beter toestand, so is God ook een God vir die wat in een verbond met hom is, om dit alles te doen, en dit alles te doen in oppositie van alle vijanden hoegenaamd, om dit alles te doen in zwakheid en in die onmacht van die skepsel, om dit alles te doen wanneer alle tweede oorzaken as te ware teenstrijdig is, om een man na die hemel te bring, ten spijte van die duivel en van ons eie verdorvenheid, of alle teenstand wat ook al is, dit is om een God te wees. Maar waarom sê hy net, ek sal jou God wees? Waarom sê hy nie, ek sal jou genade en beskerming gee, ek sal jou die hemel en die ewige lewe gee nie? Want alles is een, want al dinge in die wereld is in hierdie een belofte, ek sal jou God wees. Sien die wysheid van die hemel, hoeveel hy praat en hoe min. Daar kan nie meer gesê word as so, ek sal jou God wees. Want deur te sê ek sal jou God wees, impliseer hy dat alles wat hy is, of het, of kan doen, ook joune sal wees. Ek sal jou God wees. Dit wil sê, my wysheid sal aan jou wees, om oor jou te waak, om maniere te vind, om aan jou goed te doen. My krag sal aan jou wees, om jou van gevare te bewaar, om jou te verdedig en te red van al die vijanden en om hulle met mate aan jou te onderwerp. My voorzienigheid sal jou wees, om alles ten goede te bring. My goedertierenheid sal aan jou behoort, om jou sondes te vergewe. My liefde sal jou wees, om aan jou alle nodige troos te skenk. Daar is geen frase in die skrif, wat soveel en so min bevat, soos hier. Ek sal jou God wees. As ons hierdie uitstekende belofte kan onthou en oopmaak, alle ander beloftes in die genadeverbond is lede hiervan. Wat is die rede, soos die heilige apostel Paulus sê, alle dinge is joune, omdat julle aan Christus behoort en Christus aan God. 1 Korintiërs 3 vers 23. God is die God van Christus en ons God. Ons is in verbond met die God van Christus. Christus is die erfgename van allemaal en ons is lede van Christus. God wat die God van alle dinge is, is ons. Dis is 'n wonderlike omvattende belofte. Ek sal jou God wees en die God van jou nageslag. Die inhoud van die verbond is dan dat God vir ons een God sal wees. Die punt wat in ag geneem moet word is dit, dat God genadelik in die geseende saad, die Messias, Christus Jesus, op hom neem om een God te wees vir allemaal wat met hom in een verbond is. Dit wil sê om al genoegsaam te wees om ons tot geluk te bring, al genoegsaam in hierdie wereld en in die wereld wat kom, om ons deel te wees, om alles in allemaal te wees. Dit is die eerste en fundamentele belofte van alle ander. Inderdaad,
Dit is die lewe en siel van alle die beloftes, en dit is die lewe en siel van alle vertroosting hoegenaam, want alle ander verhoudings wat oor God gepraat word, neig hiernaar toe, dat hy onze God is. Dit is voor om een vader te wees, voor om enig iets te wees. God is eerst God, een God en dan een vader, en dan alles in alles vir ons. Soos hy eerst die God van Christus en dan die vader van Christus. Soos jy dit gewoonlik in die begin van die sendbriewe het, God die vader van onze Here Jesus Christus, eerst die God van en dan die vader. Om God te wees is dus die fundamentele en vernaamste guns. Daarvandaan kom ons uitverkiesing, sy uitverkiesing van ons tot ewige verlossing voor alle tye, sy beskerming en bewaring van ons binnen die tyd tot in die hemel. Ek hoef nie meer hieroor te praat nie, omdat ek dit voorheen ontvou het, maar jy sal sê, hoe sal ons weet dat hierdie verbond aan ons behoort, dat ons so is, dat ons kan sê, God is ons God? Ek antwoord, eerstens, om dit as 'n grondslag te stel. Jy moet weet dat om 'n God te wees, 'n verhouding is, vir wie God ook al 'n God is, hy oortuig hulle, deur sy gees, dat hy 'n God is. Dieselfde gees wat hulle oortuig, dat daar 'n God is, daardie gees sê vir hulle, dat God hulle God is, en bewerk en kwalifikasie en gesindheid in hulle, sodat hulle kan weet, dat hulle in 'n verbond met so 'n genadige God is, soos die gees aan hulle die liefde van God openbaar, en dat hy aan hulle behoort, so stel die gees hulle in staat, om hom as hulle God op te eis, om hulle self aan hom oor te gee, soos aan hulle God. Die gees doen dit, want vriende kan nie in 'n verbond en 'n verbond wees, sonder dat daar tot 'n vergelyking of 'n ooreenkoms is nie. Dan, daar moet dan meer verduidelik word oor 'n verbond. Alhoewel God se genade alles doen, moet ons tog in intieme instemming wees, en daarom word die verbond uitgedruk onder die titel van 'n huwelik. In 'n huwelik moet daar 'n instemming van beide partye wees. In die versoening tussen 'n koning en onderdane wat uitgeval is, wanneer hulle rebelle is, moet daar 'n aanvaarding van kwytskelling wees en 'n belofte van nuwe onderwerping. As God dan ons God is, sal daar genade gegee word om hom as ons God te neem, om hom hulde te gee as koning, om hom ons instemming te gee wat ons eggenoot betref. U is my God en ek sal u aankleef soos my Heer en my man. Kan twee saamloop, sê die profeet, en nie vriende wees nie? Amos 3 vers 3. Daar kan geen vriendskap met God wees nie, tensy daar iets wat in ons gewerk word deur sy gees om ons geskik te maak vir vriendskap, sodat ons na hom kan kyk as 'n voorwerp van liefde en vreugde. As ons na hom kyk as 'n voorwerp van haat, wat 'n vriendskap voorwaardes kan daar wees? Nou, sodat ons na hom kan dan kyk as 'n voorwerp van liefde, geskik om met hom te gesels, met moet hy ons so vernie word om na die innerlike mens na sy gelykenvormig te word, sodat daar vrede gehandhaaf kan word met hom. Jy sien die grond daarvan, dit moet noodwendig so wees. Wel, om na die beproewinge te kom, maar laat ek eers dit by eersgenoemde voeg. Vir wie God ook al 'n God is, dit word veral deur geestelike en ewige guns geken. 'N man kan nie seker weet dat God sy God is deur uiterlike en algemene dinge wat afvallige mag hê nie, want wegwerpers kan Ismael se seën en Esau se deel hê, seëninge van die linkerhand, algemene genade, omdat dus ongetwyfeld te weet dat God ons God is, moet deur eie soortige sake wees, want hulle wie se God God is,
is een uitverkore volk, een heilige volk, geskei van ander. Weet dan eerstens wat die geest van God tot jouw ziel sê, want die wat aan God behoort, het sy geest, om aan hulle geest die verborgenhede en verborgen liefde van God te openbaar. Maar als die stem van die geest stil is, ten opzichte van getuienis, ga na die werken van die geest, maar ga na die eiesoortige werken van die geest, want alle swyg die geest oor sy getuienis. Toch is daar die een of ander werk van die geest in een mens, waardoor hy kan weet dat God sy God is. Want die geest van God werk in een of ander mate in hom tot God, en niemand kan beter weet wat God vir hom is as deur sy eie hart te ondersoek. Wat hy weet by God is nie, want soos God deur sy geest vir hom sê, U is myne, so sê hy hulle vir God, U is myne. Laat ons dan tot beproeving kom om voor God te kom. Kan ons saam met David sê, wie het ek in die hemel behalwe U? Of wat is daar op aarde in vergelijking met U? Psalm 73 vers 25. Wanneer die gewete vir ons kan sê, dat ons God ons skat en ons deel bo alle aardse dinge is, dan is God ons God. Een Christen sonder God uit bo alle dinge in die wereld vir sy geluk. Here, U is myne, enige rykdom wat myne is, of vriende wat myne is, ek vertrou nie daarop nie, maar U is myne. Een ryk man hardloop na sy rykdom en maak vlees sy arm. Hy hardloop na vriende om hom te dra in onheil, maar een ware Christen wat God vir sy God het, hy mag die dit hieraan weet. Hy sonder God uit vir sy deel. Hardloop na hom in alle uiterstes. Here, U is myne. Dit is een teken dat God eerstens vir sy siel gesê het, ek is jou redding. Psalm 35 vers 3. Hoe kan die siel God vir homself toeëien? Hoe kan hy soos Thomas sê, my Here, my God, Johannes 20 vers 28, as die Here nie voorheen vrede tot die siel gespreek het en gesê het, ek is jou redding, dit is het teken dat ons God as ons God het, wanneer ons hom prys en waardeer bo die hele wereld, en wanneer met die heilige apostel Paulus in Filippense 3 vers 8 beskou en reken ons alle dinge as drek en skuim in vergelyking met Jesus Christus onse Here, waarvoor ons die meeste sal doen, dit is ons God. As ons meeste vir God wil doen, is hy ons God. As ons die meeste doen vir plesier, is hulle ons God. As ons die meeste doen vir rykdom, ons rug breek en ons gewete daarvoor kraak, is dit ons God. In een woord, wat ons ook al die hoogste waardeer, dit is ons God. Ondersoek wat die geneentheid ons vir God het, want dit is geneentheid wat 'n Christen maak. Kom ons sonder 'n paar uit, waarmee ons die meeste aanstoot gee. Eerstens, uit vrees kan dit ons allemaal beskaam. Inderdaad, een Christen is beter daarom toe, maar die gewone wandel van die mense is, hulle vrees mense meer as God. Hulle vrees alles meer as God, wat hulle bo alles moet vrees. Bijvoorbeeld is die verborgen wandel van die mens voor God, soos hulle wandel voor die oog van die wereld is, sal hulle dit nie dikwels in die geheim doen, wat hulle nie openlik sal doen nie. In die geheim sal hulle hierdie of daardie sonde doen en dink, wie sien, daar is geheime gruwels in die kas van hulle harte. Hulle sal nie bang wees om dit te doen in die oog van God nie, wat hulle vrees om te doen in die oog van 'n kind van 6 jaar oud nie. Dit is van enige oordeel, is dit om God ons God te maak, wanneer ons die oog van die simpel sterflike skepsel meer vrees as die oog van God, wat 10.000 keer helderder as die son is, is dit ons regtig? Is God ons God in so tyd? Wanneer God ons God is, is daar ongetwyfeld
ontzag vir die oog van die hemel op een mens, op alle plekken. Daarom is dit die voorwaarde van die verbond. Wandel voor my aangezicht of loop soos voor my oe. Hy, hoe wandel ons voor God soos in sy oe, as daar so een groot verskil in ons is in die geheim en voor die oe van mense, wanneer ons meer arbeid om ons vervoer vir mense goed te keer, as wat ons gewetig maak van ons geest tot God. Dit beskaam onszelf, die beste van ons, wat in een verbond met God is, en God ons God is. Ons het rede om hiervoor vernederd te word, en sekerlik een van die beste maniere om Godse kinders verneder en verneder te maak, is om die verskillende verhoudings waarin hulle is, hoe hulle self gedra volgens mense vir wie hulle respect het, en volgens uiterlijke dinge in die wereld, en hoe hulle selfs volgens God dra. As een God onze God is, sal daar een universele vrees en sorg wees om God te behaag en in alle tye en op alle plekke, want hy is oral, duisternis en lig is vir hom alles een. Beproef julle dan, deur hierdie geneentheid, as ons God het, sal ons hom bo alles vrees, want daar is so 'n afstand tussen God en ons, hy die almagtige God en ons die skepsel, wie se asem in ons neusgate is. Daar kan geen ander manier 'n vredeverbond tussen ons wees nie, maar met die baie eerbied. Daarom is alle ware Christene eerbiedige skepsels. Hulle doen alles in vrees. Hulle gaan die hele tyd van hulle pelgrimswandel met vrees verby, 1 Petrus 3 vers 2. Hulle maak 'n einde aan hulle redding met vrees en bewing, Filippense 2 vers 12. Hulle geniet hulle vryheide in vrees. Judas maak melding van 'n aantal elendige mense in sy tyd, wat wandel sonder vrees geëet het, Judas 1 vers 12. Jy kan 'n man ken, wat hierdie genade van God nie in sy hart het nie, aan sy oneerbiedige waan. Hy dink nooit aan die teenwoordigheid en alsiende oog van God nie. 'N Christen wat God vir sy God het, weet dat waar hy ook al is, hy in die oog van die hemel is. Daarom is hy jaloers, self op sy eie mees geheime korrupsies. Hy weet dat alle van homself wetloos is, en daarom stel hy hom altyd in die teenwoordigheid van God. Hy is vol eerbied, vol vrees, selfs in die genietinge van sy Christelike vryhede. So ook vir die geneentheid van liefde. As God jou God is, het hy die genade aan jou gegee om hom bo alles lief te hê. Met wie God genadelik versoen is, hy gee aan hom sy gees, om weer met hom versoen te word. Hy het ons lief, en ons het hom weer lief, want ons is van nature vyande van God, net soos hy vir ons. Daar is geen goddelose mens in die wêreld wat God kan lief hê nie. Inderdaad, aangesien God en God is wat verlossing beloof, het hy hom lief. Hy sou dit graag hê, en daarom sou hy graag in sy guns wees, maar hy kan nie lief hê soos hy in die algehele opsigte is nie, maar hy haat God, en hy haat sy kinders. Hy beswadder met sy naam deur ede en goddelose lastering en dies meer. Hy verag God, hy wens daar geen God was nie. Kan hierdie man sê dat God sy God is, wanneer hy homself nie weer na God toe terugkeer in sy geneentheid as sy God nie? Geen so saak nie. Hy is God se vyand en God is sy vyand. As God dus ons God is, as hy sy liefde op ons gestel het, kan ons nie anders as hom weer liefde hê nie. As hy met ons versoen is, is ons met hom versoen. Dit is 'n seker teken dat God ons God is, as ons hom bo alles lief het. Nou, dit kan bekend wees as ons ywer is, wanneer God op enige manier oneer aangedoen word, want alles wat ons God maak, sal ons nie verdra om aan te raak
te word nie. As een man sy begeerlike sy God maak, as dit aangeraak word, is hy alles woedend. Wanneer dit aangeraak word, wat een mens lief het, wys ervaring dit, is hy althans aan die brand. En hier het die beste Christen rede om beskaamd te word. Het God hulle liefde, wanneer hulle hoor dat God beledig word, en sy naam misbruik word, sonder om aangeroer te word, en nogtans intussen nie hulle eie eer sal verdra om aangeraak te word nie. Maar hulle is, soos ek sê, aan die brand. Waar daar geen ywer is nie, is daar geen liefde nie. Seker wanneer ons kan hoor hoe God se kinders misbruik word, en godsdienst in gevaar gestel word, en beroep bespot word, ensovoort, en toch nie geraak word nie, en ook nie God se saak te harte neem nie, is dit een groot fout in ons liefde. En so vir vreugde en blydskap is God ons God, wanneer ons in hom jubel bo alles in die wereld, wanneer ons in God die heel dag lang roem, soos in Psalm 44 vers 9, wanneer ons in hom roem, soos hy ons heerlikheid genoem word in Jeremia 2 vers 11. Hulle het hulle heerlikheid verander. God is ons eer, as hy ons God is. Ons beskou dit as ons grootse eer, dat ons syne is, en dat hy onsin is, wat ook al ons eiendom is, ons roem in God, en nie in onsself nie. In Christen, wanneer hy vreugde en roem wil hee, gaan hy uit homself, uit na God. Hy is sy vreug, maar verheug die mense hulle nie in die skepsels, en verlustig hulle nie dikwels meer daarin as in God nie. Dit is vir ons een groot skande, en dit waarvoor self die beste van ons allemaal verneder mag wees, om te oorweeg hoeveel vreugde en vertroosting ons in die skepsel meer as in God neem. Ons sien Jona, een goeie man, toe die wonderboom van hom weggeneem is, wat God opgerig het, om vir hom een skuiling te wees, een swak, eenvoudige verdediging was dit, en toch sien ons hoe kleinlik die goeie man was, al die troos wat hy gehad het, kon hom nie weerhou van woede en gekwel toe die wonderboom weg was nie, en toch was God sy God. So baie mense, terwyl hulle bo alles in God moet bly wees, maar as God uiterlike voortroostinge van hulle neem, is hulle asof daar geen God is in die hemel is nie, geen troos daar nie, asof daar geen voorsienigheid was om die wereld te regeer nie, asof hulle geen vader in verbond met hulle het nie. Ek sê, dit is een groot skande vir ons. Weer eens, as God ons God is, sal ons op hom vertrou, vertrou en bo alles op hom staat maak, want alles waarop ons die meeste vertrou, dit is ons God. Nou, as ons gewete vir ons sê, dat ons die meeste op God vertrou, meer as op rykdom of vriende en nie om God te mishaag, enige mens sal behaag nie, is dit een teken dat ons God as ons God het, omdat ons hom vertrou, en sekerlik as ons onsself sou ondersoek, die beste van ons allemaal, sou dit ons op ons knie bring, en ons gesig in die war bring, om te oorweeg watter mate van ateïsme daar in ons harte is, alhoewel ons nie heeltemal ateïste is nie, toch wat ooreenkomst is daar nie, wat verneder en gedempt moet word, want as 'n eerlike man, en waarvan ons weet dat hy getrou is vir ons sê, ek sal jou nou wees, ek sal op my neem om vir jou te voorsien, om jou te verdedig, om jou te beskerm, om by jou te staan teen alle teenstanders, ons glo en hoop dat hy dit sal doen. Maar doen ons dit aan God? Hy ons vertroue en verwantskap? Ach nee, so ver bedoel ek, aangesien ons nie aan God onderwerp is nie. Een Christen word inderdaad in 'n mate in staat gestel om God sy vertroue en vertroue te maak, maar daar bly oorvloed van ateïsme self in die beste van ons. As God ons God is, waarom vertrou ons nie op hom nie? Vertrou ons nie in alles op hom nie. Staat maak op hom vir beskerming en verlossing van alle siektes,
vir al geestelike siektes, van sonde, Satan, hel en toorn. Staat maak op hom vir alle goeie, vir al die goeie van genade, vir die verandering van ons natuur, en die vergifnis van ons sondes, vir geestelike voorregte, aanneming en seenskap, vir die erfenis van die hemel, ensovoorts. Dit is het teken, sê ek, dat God ons God is, wanneer ons op hom vertrou, bo die hele wereld, en ander dinge net van hom en vir hom vertrou. Ek sal die mens vertrou, maar die mens kan my mislei. Ek sal hom dus nie met die absolute vertrou nie. Nee, dit sou 'n God van hom maak. Wat is die rede dat God uiteindelike trotse mense in die war bring? David wys die rede. Hierdie man het hy nie die Here vir sy God geneem nie. Wanneer die mense 'n minagting van godsdiens, hulself en iets anders sal opstel om op God te vertrou, bring God asof op God te vertrou, bring God dit op die laaste dat die wereld hulle sal opmerk. Hierdie man het op sy grootheid vertrou. Hy vertrou op sy beleid, in sy geestigheid, op sy vriende. Hierdie man het die Here nie vir sy God gehaat nie. Weereens, as God ons God is, mag ons dit weet deur ons gehoorsaamheid, veral deur die gehoorsaamheid van die innerlike mens. Wanneer die innerlike mens aan God behoort, wanneer 'n mens innerlik gehoorsaamheid aan God gee, is dit 'n teken dat God sy God is. Wanneer 'n man sy gedagtes en begeertes voor God kan stel, en wanneer die begeertes in sy hart opstyg in stryd met die Gees, toets hy dit dadelik en vind dat dit nie aan God behoort nie. Dit pas nie die wat agter God aanwandel nie. Wat God se Gees as hulle leier het, nie, daarom skaam hy hom op die oomblik oor onaangename versoeking. 'N Christen kan die eerste en die laaste gebooie uitvoer, wat die mees geestelike gebooie is. Hy eer God as sy God in sy liefde. Sy geneentheid word op hom alleen geplaas, soos ek voorheen getoon het. Hy kan al sy innerlike geneentheid van vrees en liefde en vreug en so meer aan God oorgee, wat die som van die eerste gebod is, en hy kan tevrede wees, dat sy begeerlikhede nie woed en heers nie, sy eie gedagtes en begeertes onderdruk, sal niks toelaat om ongecontroleerd en onbeheers in sy hart op te staan nie, wat die som van die tiende gebod is. Ek bedoel, hy kan dit verwerp, en daar is ook 'n innerlike oorgegewe gehoorsaamheid. Dit is God, soos David en andere heiliges gesê het. Dit is die Here, laat hy doen wat hy in sy oog goed vind. Psalm 119 vers 68. Ek behoort aan God en hy sal oor my beskik. Die siel wat weet dat God sy God is, het 'n innerlike gehoorsaamheid van tevredenheid met die lot. God is my deel en dit is groot genoeg. Die aarde is syne en die volheid daarvan, Psalm 24 vers 1. Daarom sal ek tevrede wees om tot sy beskikking te wees, of dit min is of baie is. En as enige murmurering in sy hart opkom teen God met betrekking tot sy lot of andersins, onderdruk hy dit tans as teenstrydig met die geseënde regering waaronder 'n Christen is, wat sy hele siel aan God moet oorgee. So kan ons deur ons geneentheid, deur die beproewinge daarvan, weet of God ons God is, as ons hom die geneentheid van die hart gee, in watter godsdienst die meeste staan, wanneer ons die hele innerlike mens laat buig, en buig en voor hom buig, wanneer ons hom as ons koning huldig, en hom as die oppergesag eer, wanneer ons die kroon op sy hoof sit, wanneer hy ons vrees, ons vreugde en ons blydskap is, ons liefde, ons vertroue het. Ek bedoel, wanneer hy die opperste van alles is, wat ons mag die mens lief hê,
net so ver soos God deur hom goed aan ons doen, en so al die ander goed. Maar God moet oppermagtig wees, ander moet lief gehê en gevrees word, ensovoorts, in hom en vir hom, maar hy hoofsakelik, wanneer ons op hom staat maak vir ons verlossing uit kwaad en ten goede, en ons afhanklikheid van God toon, deur ons onderdanigheid aan hom, in al sy wee, deur ons gehoorsaamheid aan hom oor te gee, wat verantwoordelik is vir alles, en veral wanneer ons dit sal toon, deur innerlijke aanbidding aan hom, wanneer ons volmaak en opreg voor hom wandel, soos dit in die begin van hierdie hoofstuk is, ek is God, wat al genoeg is, wandel voor my en wees volmaak, hieraan kan ons weet, dat God ons God is, ek hoef dit nie te vergroot nie, die beoefening van die eerste gebod sal ons leer, wat ons God is, waaraan ons ook al die oppergesag van die innerlijke mens gee, wat ons ook al die liefste het, wat ook ons ook al die meeste vertrou, wat ook ons ook al die meeste vrees, wat ons ook al die meeste in vreug en verbly, wat ons ook al die meeste gehoorsaam, dit is onze God. Ek is die Heere jou God, in die eerste gebod, daar is die grond wat volg, jy mag geen ander gode hê as ek nie. Dit wil sê, jy moet niks in die wereld lief hê nie, en niks vrees nie, of op niks vertrou nie, of jou in niks meer verheug as in my nie, ook nie saam met my nie, maar al die ander dinge moet jy hul vertrou en vrees enzovoorts in my en vir my. Anders wat ons lief hê is, is ons God. Wat ons vertrou is ons God. Wat ons grootste vrees is, is ons God. As ons die mens vrees om kwaad te doen, dan is die mens ons God. As ons die skepsel lief het of sonde is, dit ons God. As ons gewete kraak vir rykdom, is die geldgierige man sy rykdom sy God. As ons gewete kraak vir plesier of vir ons maag, is ons plesier en ons maag en ons begeerlikheid ons God. Dan is God nie ons God nie. Dan sou ons hom die oppergesag van die innerlijke mens gee, maar om voort te gaan en tot nog 'n paar bekende tekens te kom, wat ons sal beproef, alhoewel hierdie ons dalk beproef, in die omgang wat tussen God en ons is. Elkeen wat God as sy God het, hulle het die gees van smeking en gebed, om tot God te roep, om na hom toe te hardloop, vooral in die uiterstes. Al Godse kinders het die gees van aanneming om te roep Abba Vader. Hulle het die gees om hulle vrymoedig tot God te kom. Anders sou hulle natuurlike sondige aard hulle van God laat wegvlug. Toch maak die gees van God in hulle vrymoedig om in Jesus Christus na God te gaan. Godse kinders wat in 'n verbond met hom is, kan ten alle tye tot God bid. As hulle nie kan bid nie, kan hulle prevel en tot God sug. Daar is iets wat hulle kan doen. Daar is 'n gees in hulle wat sug en sug soos Romeine 8 vers 26 en God hoor die stem van sy eie gees. Hulle is smeekend in sy ore. My kreun en versugting is nie vir u verborge nie. En waar hierdie lieflike verbond is, dat God ons God is, soos daar 'n skeiding is van onsself en ons verderflikhede, heid. So is daar 'n skeiding van alles wat by ons verdorwenheid aansluit. 'N skeiding in geneenthede van behaal in alles wat nie God is nie. Van alle sulke geleenthede en geselskappe wat ons verderflikheid versterk. 'N Christen weet wat hy van God in hom het en wat hy van Satan het en dat hy moet teenstaan. Daarom skei hy hom
van wat die een versterk en die ander verswak. Hierdie beproeving word uitgedruk in 2 Korintiërs 6 vers 17 tot 18. Gaan onder hulle uit, skei hulle af en ek sal julle God wees en julle sal vir my 'n volk wees. Hy praat veral ten opsigte van ons samelewing en kennisse, want dit is sy doel. Hoe sal ons weet dat God ons God sal wees? Ons moet ons self skei en geen onreine ding aanraak nie. Niks wat rebellie sal aanwakker nie. Daarom is diegene wat 'n onverskillige gesindheid teenoor alle maatskappye het en hulself kan troos in enige samelewing, alhoewel nooit so korrup is nie, wat hulself aanneemlik vir almal hou en goed gedink sal word van by almal en dit by alle geleenthede sal waag. Dit is 'n slegte teken dat hulle vreeslike mense is, wanneer hulle in die naaste liga is, in verhouding of vriendskap of in intieme verhouding het, sal hulle aansluit by enige, almal is eenders. Dit is 'n teken dat hulle nie God vir hulle God het nie, want dan sou hulle gemeenskaplike vyande en gemeenskaplike vriende met God gehad het. Gemeenskaplike vyande met God, wie God gehaat het, sou hulle haat, soos God die wat ons seën in sy verbond seën, en die wat ons vervloek, vloek, so sal die wat in die verbond en vriendskap met God staan, met 'n volmaakte haat, haat, wat dit ook al is, wat God haat. Hulle sal niks ten doen hê, intiem, 'n verhouding, verder as wat hulle roeping op hulle druk, nie. Hulle sal hulle wat hulle toekom in menslikheid gee, maar nie meer nie. Hulle liefde en behaag sal wees in God en die wat syne is, wat hom verteenwoordig, wat sy gees en beeld het. Hoe dikwels word hierdie, ek is die Here jou God, deur Moses herhaal, as 'n grond van skeiding van afgodery. Dit word feitelik oral uitgedruk, en waarlik, as die Here ons God is, is daar genoeg grond van skeiding van alles wat nie God is nie. Dit kan nie anders nie. Nog 'n teken en bewys dat God ons God is, is in die mate van oorwinning oor ons basiese korrupsie. Dit het jy in Openbaring 21 vers 7. Hy wat oorwin, sal alles beerwe. Ek sal vir hom 'n God wees, en hy sal vir my 'n seun wees. Hoe sal ek weet dat God my God is, en dat ek sy seun is, as ek deur die krag van sy gees in staat is om te oorwin, en in 'n gemaklike mate, en my verdorwenheid en begeerlikheid te oorwin, wanneer ek nie soos 'n dier of soos 'n vleeslike mens onder die sonde lieg nie, maar God het my in 'n mate geestelike krag gegee oor die sonde. Ongetwyfeld sal hierdie en sulke soortgelyke werke van die gees saam met die getuienis van die gees wees oral waar God ons God is. In 'n woord, om nie meer beproefhede te noem nie, maar dit vir wie God ook al 'n God is, daar sal 'n transformasie tot God wees, 'n transformasie tot Christus, in wie God ons God is, want ons moet weet dat ons vernuwe is, volgens die beeld van die tweede Adam. Ons troos is deur God geopenbaar in Christus. As God ons God in Christus is, sal ons soos God wees, en dit sal bekend wees dat ons soos God is. As ons soos God in die vlees is, in die God gebore, want ons is voorbestem om na die beeld van God te wees. Eerstens is hy Christus se God, voordat hy ons sin is, en soos Christus homself na God gedraai het, so as ons God sin is, moet ons, soos Christus, dra na hom verander word. Hoe het Christus homself na God gedra? God was sy God. My God, sê Christus, aan die kruis,
Nou wys die evangelie dat hy in alles gehoorsaam was aan sy vader, deur te doen en te lei. Nie my wil nie, maar u wil. Jy weet hoe vol barmhartig en deernis hy was, hoe hy soms heel nag gebid het, alhoewel hy geweet het, dat God dinge aan hom sou skenk, sonder om te bid, sou hy tog bid, om God se aanstelling te bereik. U weet hoe vol goedheid hy was, wat voortdurend rondgegaan het om goed te doen, Handelinge 10 vers 38, en dit in gehoorsaamheid en gewete aan God se opdrag. In een woord, kyk hoe God Christus se God is, en hoe hy die welbehaag van God gedoen het, so moet ons ook, want ons is voorbestem om verander te word na die beeld van die tweede Adam, Christus. Let vooral op een ding, ek het dit voorheen aangeraak, na wie ons hartklop en in die uiterste vertrou, is ons God. Christus in die uiterste, toe hy die woede gevoel het en die toring van God verduur het, 'n borg vir ons sondes, maar steeds my God, as dus God ons God is, hoofsaaklik in die grootste uiterstes, in die tyd van verlatenheid, soos Christus dit gedoen het, is dit 'n goeie teken. Ek raak maar aan hierdie dinge. Die punt, jy sien, is groot. Ek gee jou net 'n saak van oordenking. Jy kan hulle self vergroot in jou eie gedagtes. Ek dink dit is genoegsame beproewinge waardeur jy kan weet God is jou God. Nadat ons hierdie terme nou so ontvou het, laat ons kyk wat ons daaruit kan put vir ons gebruik en vertroosting. Eerstens, dan as ons deur hierdie beproewinge vind dat God nie ons God is of was nie, helaas, laat ons nooit rus voordat ons dit verseker weet dat God ons God is nie, want wat as ons alles het as ons God nie met alles het nie? Alle ander dinge is maar strome. God is die fontein. As ons nie die lewe het nie, wat sal uiteindelik van ons word? Agitofel het baie verstand en beleid gehad, maar hy het nie God vir sy God gehad nie. Agab het krag en mag gehad, maar hy het nie God vir sy God gehad nie. Saul het 'n koninkryk gehad, maar hy het nie God vir sy God gehad nie. Herodes het welsprekendheid gehad, maar hy het nie God vir sy God gehad nie. Judas was 'n apostel, 'n groot beleier, maar hy het nie God vir sy God gehad nie. Wat het van hulle almal geword? Gewis, hulle het die krag wat hulle gehad het, eer wat hulle gehad het, vriende wat hulle gehad het, maar hulle het nie God gehad nie. En daarom het hulle 'n elendige einde gehad. Wat 'n elendige wesens is 'n mens tog, as hulle sê, vriende het my verlaat, rykdom het my verlaat, en die gesondheid het my verlaat, verskrikking het gryp my aan, die toren van God het my ingehaal, maar hulle kan nie sê, God is my God nie. O, sulkes is 'n elendige geval, in 'n vreeslike staat inderdaad. Nee, veronderstel hulle het al hierdie dinge, al hierdie, veronderstel hulle kan sê, hulle het 'n wêreld van rykdom, hulle het erfporsies, hulle het vriende ensovoort, maar as hulle nie kan sê, God is my God nie, is alles nietigheid. Die hele mens is dit, om God te hê, om ons God te wees. Dit is die hele mens, om God te vrees en sy verbond te onderhou. Prediker 12 vers 13. As 'n mens die hele wêreld het, en God nie vir sy God het nie, is alles maar nietige en kwelling van die gees. Moet dus nooit rus, voordat ons kan verseker weet, dat ons die verbond van genade is nie, totdat ons kan sê, God is my God. Maar tweedens, wanneer ons gevind het, dat God ons God is, maak dan so gebruik daarvan. Is God my God? Dan sal ek hom wil behaag, al is al die skepsels teen my. Dit was hulle besluit in Michal 4 vers 5.
Elke natie wandel in die naam van sy God, maar ons sal in die naam van die Here onze God wandel, tot in aller ewigheid. Wees vastbeslote, saam met Josia en andere, om God te behaag. Elkeen wat volgens die gebooie van God wandel, wat ander ook al sê of doen, in alle weerstand van mense of duivels, laat ons dit stel as 'n beugel. God is my God. Bewapen ons met die besluit teen alle vrese en dreigemente van mense, van manne van terreur, teen die arm van vlees. Hulle sê, hulle sal dit en dat doen. Ja, maar God is my God. Alles wat ons doen, moet ons in die krag doen, in sy krag doen. Bewapen ons hiermee teen die mag en die poorte van die hel. Moenie die duivel vrees nie. As ons die mens of die duivel meer vrees as God, vrees hulle sodat ons enige iets kan doen om God te mishaag, dan maak ons hulle ons God. As ons gewete tereg vir ons sê, dat wat deur ons gedoen moet word, die wil en opdrag van God is, en dat ek God hierin dien, hoef ons geen teenstander te vrees nie. Maar stel dit teen as 'n wapenrusting van bewys teen alle skepsels, teen alle moedeloosheid hoegenaamd. En waarlik, die ondervinding leer ons, en dit waar dat niks 'n mens kan ontstel wat 'n regte gewete aan God doen en weet dat God hom daarin sal verdra. Al is dit nie uit gevaar in hierdie wêreld nie, en tog doen hy dit meestal ook. Diegene wat die sterkste manne vir God is, is dikwels die veiligste, altyd bevry van innerlike neerslagtigheid. Tog beskik God daaroor dat hy wat 'n goeie gewete bewaar, altyd 'n oorwinnaar sal wees en oor die wêreld sal triomfeer. En daarin vervul hy sy belofte. Watter moedeloosheid hy ook al uiterlik verduur, tog kan geen moedeloosheid daar die siel neerwerp wat na God kyk nie. In sy gewete weet hy dat God sy God is, dat hy hom dien en dat dit uiterlik met hom goed sal gaan, dat God vir hom sal al genoegsaam sal wees en dit verhef hom bo alles. Laat hom triomfeer oor sy vyande en 'n skrik vir die wat hom kwaad aandoen. Weereens, as God ons God is, laat dit dan alle gemene en gierige begeertes na aardse dinge stop. As God ons deel is, hoekom moet ons dan te veel agter die wêreld worstel? Wat het ons nodig om ons gewete te kraak en ons vrede te verbreek vir die gemors van die wêreld? Is God nie ons deel nie? Is hy nie ryk genoeg nie? Is hy nie Here van die hemel en die aarde nie? Het hy nie beloof dat hy ons nie sal begewe en verlaat nie? Ek sal jou seën, sê God vir Abraham. Is dit nie genoeg nie? Wat doen Satan vir ons wanneer hy ons deur hebsig ons gewete laat kraak na aardse dinge? Hy beloof, jy sal dit en dat hê, maar ek sal God van jou wegneem, soos hy Adam in die paradys gehad het. Jy sal 'n vrug hê, maar jy sal jou God verloor. Al sy versoekinge om basies, al sy versoekinge om basies en aardse planne is geneig om niks anders as om God van ons af te neem nie. Nou, wanneer God ons God is en hy het beloof om ons deel te wees, laat dit vir ons genoeg wees. Laat ons nie vir die mishaag van hom enige voorwaardes van Satan of die wêreld op enige voorwaardes neem nie. Weereens, as ons dit vir 'n waarheid weet dat God ons God is, laat dit dan 'n gebruik van vermaning wees om ons aan te spoor om kennis en vertroue met hom te bou, in stand te hou en te koester. As ons nou met hom bekend is, sal hy met ons bekend wees in die tyd van droefheid. In die uur van die dood, koester daarom gemeenskap met hom, waar ons ook al met God mag ontmoet. Wees baie in die verhoor, in die ontvangs van die sakrament, in bid tot hom, en maak ons sake aan hom bekend.
in al ons behoeftes. Wees baie in die gemeenskap van heiliges. God het beloof om daar te wees. Koester daarom die gemeenskap van alles wat goed is. Wat een vriendelijke weg neem God met ons. Hij wil dat ons kennis van hom hee, en daarom gee hy ons sy verorderinge, die woord en sakramente. Stuur sy boodskappers die goeie leiding van sy gees in ons harte, om die wereld en nietighede daarvan te verlaat, om ons uit liefde te bewaar van slegte wee, en saam met hom in vriendskap en vertrouheid. O, laat ons van hierdie geseënde middelen gebruik maak. Moenie hierdie goeie bewegings en leiding teenstaan nie, maar buig voor hulle en gehoorsaam hulle, bedroef hulle nie. Die gees word gestuur om ons vriende van God te maak, wat vijande was. Bedroef nie die gees nie, hou sy leiding, sodat ons met God bekend kan wees. Maar doen ons dit, regtig? Nee, inderdaad, as God ons God sal wees om ons te red en ons sal los om te vloek, lieg en te bedrieg en ander onheilspellende wee te hou, sou ons hom verdra op hierdie voorwaardes en terme. Maar om ons God te wees sodat ons hom moet dien en lief hee en as ons hom moet vrees en in hom bo alles moet verheug en niks in die wereld sonder hom moet lief hee nie, mense se ingesteldheid is so. Laat hy dan sy guns vir homself neem. Ons sal niks van so God weet nie. Al spreek mense dit nie met hulle mond tot die wereld nie. Toch is hulle innerlike spraak van hulle harte tot hierdie doel. As ons die volk van God moet wees op hierdie voorwaardes om afstand te doen van ons plesier en winste, laat hom 'n God wees vir wie hy wil. As hy ons wil red, verwelkom dan sy guns. Ons sal bly wees oor sy kennismaking, anders sal ons niks daarvan hê nie. Wat is die spraak van die wereld behalwe dit? Hierdie manne, wanneer hulle op die oordeelsdag aanspraak maak op kennismaking met God en sê, Here, Here, maak vir ons oop, ons het u op die strate geleer, ensovoorts. Wat sal God sê? Gaan weg van my af, werkers van ongeregtigheid. Ek ken julle nie. Matteus 25 vers 41. U wat was wel uiterlik met my bekend in die bediening van my woord, maar u het geen innerlike en geestelike bekendtenisheid met my in my verorderinge gehou nie. Jy het nie die gemeenskap van die heiliges gebruik nie. Jy het nie die leiding van my gees nie. Wat ek aan jou gestuur het, vermaninge om jou siek weer te verlaat nie, ek ken jou nie. Dit sal die antwoord wees vir sulke elendige persone. Laastens, as ons deur hierdie duidelike tekens vind dat God ons God is, dan is hier 'n bron van troos wat vir 'n Christen oopgemaak word. As God myne is, dan is alles wat hy het myne. Hy is myne, man. Hy is my rots, sy goedheid, sy wysheid, sy voorsienigheid, sy barmhartigheid, alles wat hy het is myne. As ons iemand in die wereld gehad het wat alle wysheid in hom gehad het en al die krag van die wereld en alle goedheid en alle liefde in hom en dit alles vir ons wat 'n voortreffelike skepsel was dit toch, God het dit alles en 'n Christen wat God as sy God het, het dit alles en nog baie meer, want alles wat in die skepping is, is baie meer in God. Hierop kom alle daardie eienskappe en lieflike name wat God in die skrif op homself geneem het, omdat hy wil hê dat ons moet weet dat alle vertroosting in hom verenig is. Die name van al die skepsels wat vertroosting is, het God behaag om op hom te neem, om ons te wys wat God hy is. Hy is water om ons te verkoop, 'n son om ons te troos, 'n skild om onheil van ons te weerhou, 'n rots om ons te ondersteun, skuiling om ons te bedek in die tyd van gevaar, en so voorts.
en in hierdie eienskappe het God spore en splinters van eienskappe van homself gelaat, sodat die mens wat 'n verstandige skepsel is, God daarin kan leer ken. In water is daar 'n straal van sy verkoking, in die son 'n straal van sy koesterende krag, en des meer. En wanneer ons vertroosting ontvang van die skepsel, wat maar 'n druppel het, 'n splinter van sy goedheid, moet ons oplet hoe goed God self is. As dit so vertroostend is, wat is God wat my God is? Hier gebruik ons die skepsels om ons te verkoop en God gee sy goedheid gewoonlik aan ons deur hulle. Wat sal hy vir ons wees in die hemel, wanneer hy alles en almal sal wees? En elke troos wat God het, het Christus, want God en Christus besluit saam tot ons beswil, want God het in Christus die wereld met homself versoen. En as God ons sin is, is Christus ons sin. En as God en Christus ons sin is, is alles ons sin, want alles behoort aan God. Engele is ons sin, groeps is ons sin, wat God is, is ons sin, wat God is, is ons sin. Dit is 'n punt van wonderlike troos. 'N arm Christen, wanneer hy niks het om op te vertrou nie, kan hy miskien een of ander tyd sê, dat hy geen vriend in die wêreld het nie, en hy het baie vyande, ja, maar hy het 'n God om na te gaan. As hy die straal nie het nie, het hy tog die son. As hy die stroom nie het nie, hy het nog die fontein. As hy die nie besondere voordele het wat ander het nie, tog het hy beter. Enige deel wat hy in die wêreld het, het hy 'n ryk deel, want God is sy deel. God is my deel, sê die gelowige in Klaagliedere vers 3 vers 21. Daarom sal ek op hom hoop. Die arm gelowige het niks anders in die wêreld gehad om hulle te troos nie, want dit was 'n ballingskap. Te midde van vyande het geen rykdom gehad nie, ook nie vriende of enige iets nie. Ja, maar God is my deel, sê my siel. En daarom is God myne, in hom het ek vriende en rykdom en plesier en alles wat ook al, en so ook elke Christen siel en meer so, as wanneer die skepsel en die troos daarvan weggeneem word. Hy vind God nooit meer as sy God, as wanneer hy ontneem word van daardie middele wat hom gewoonlik getroos het nie. Want dan kom God dadelik na sy siel en toe vertroos dit. En die gesindheid van 'n ware Christen is in daardie tyd om uit genade voordeel te trek, om nader aan God te kom, om inniger aan hom vas te klou, om homself meer in hom as sy deel te troos. Wat 'n bron van vertroosting is hier besig om vir 'n Christen in alle omstandighede te ontstaan. As God sy God is, dan mag hy hom by alle geleenthede en ten alle tye opeis, soos die heilige in die skrif gedoen het. Dawid, Josafat en al die heiliges, wat pleit hulle in hulle gebede tot God, U is ons God, ons is U volk, die skape van U wei, die wynstok wat U regterhand geplant het, die Here is my herder, ensovoorts. Wat het die disippels, toe hulle op die punt staan om te verdrink, laat uitroep, Meester, red ons, maar omdat hulle geweet het, dat hulle diensknegte in die verbond was, dat hulle meester was, dat hy hulle meester was, ons moet dit gebruik as 'n smeking tot God in alle rampe van die kerk. Ons is U, U is ons sin, ongetwyfeld is U ons God, sê die gemeente, al weet Abraham nie van ons nie, en ken Israel ons nie. Jesaja 63 vers 16. Dit is 'n punt van geestelike wysheid, wanneer ons weet dat ons in 'n verbond met God is, om dit te gebruik as 'n pleit, om God te smeek, om ons in enige nood te help. Ek is joune, Here, red my, sê Dawid, in Psalm
119 vers 94. U is my God, Here, kyk na my, beskerm my, lei my, verlig my, ontvang my siel. Dit is die grootste pleidooi wat een gelovige tot God kan maak in alle uiterstes. Ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou enzovoorts. Ek kom nou by die eigenskappe van hierdie verbond, en voordat ek in besonders van hulle spreek, smeek ek julle let op een ding, wat ek maar sal aanraak om een ingang te maak tot dit wat volg, van die wyse waarop die verbond neergelê word. Dit is nie hier neergeskryf soos in ander plekke van die skrif nie. Ek sal vir jou een God wees, en jy sal vir my een volk wees, maar hier is net die eerste deel van die hoof van die genadeverbond, wat voorgelees word. Ek sal jou God wees. Waarom sê hy nie ook, jy moet my as jou God aanneem nie? Want waar die eerste is, werk hy die tweede ook. Ons deel hang van syne af, al ons genade wat ons het om die verbond te beantwoord is deur goed gedenk van God. Hy kies ons en dan kies ons hom. Hy ken ons en daarom leer ons hom ken. Hy het ons eerste lief en dan het ons hom lief. Hy sonder ons uit om 'n uitverkore volk te wees en ons onderskei hom bo alles om ons deel te wees. Wie het ek in die hemel behalwe u? Psalm 73 vers 25. Dit word dus om tot die eerste eigenskap te kom 'n vrye verbond genoem. Dit kom van God bloot uit genade. Dit is van genade dat hy enige ooreenkoms met ons sal aangaan. Dit is van genade dat hy Christus sou stuur om te sterf, om die fondament van die verbond te wees. Dit is uit genade dat hy ons harte gegee om hom as God te neem, om op hom staat te maak, hom lief te hê, hom te dien, ensovoorts. Alles is uit genade en alles kom van hom. So jy sien dat dit 'n vrye verbond is, die eerste eienskap, weer eens. Tweedens is dit 'n versekerde, vaste verbond. Ek sal my verbond oprig, maar in wie is dit gevestig? Hoe kom dit om verseker te wees? Dit is gevestig in Christus, die middelaar van die verbond, in die Messias, want in jou nageslag sal al die nasies van die aarde geseën word, Genesis 12 vers 3. Dit is die fundamentele belofte. Alle ander beloftes, die belofte van die land Kanaan, die belofte van die vermeerdervuldiging van sy saad, soos die sterre van die hemel, hulle was alles bykomstighede. Dit is die grootste belofte. In jou nageslag, in Christus, sal al die nasies van die aarde geseën word. Dit is dus 'n vaste verbond, want dit is gevestig in die Messias, Christus, God mens, en God word wat God en mens is, is geskik om die fundament van die verbond tussen God en mens te wees, want hy is 'n vriend van beide partye. As mens sal hy alles doen wat vir die mens nuttig is, en as God sal hy niks doen wat van God afbreek mag doen nie. En so, omdat hy God is en God en mens is, bring hy God en mens gemaklik en lieflik by mekaar en hou hulle by mekaar in 'n versekere en 'n vaste ooreenkoms. Want eerstens neem hy die oorsaak van verdeeldheid weg wat tussen God en ons was, omdat hy deur sy offer en gehoorsaamheid wel God se toorn bevestig het. En as ons met God versoen, is God en ons in vrede en vriendskap verkeer. Want God, wat tot dan toe al was hy 'n fontein van goedheid, tog was hy 'n verseelde fontein. Die fontein is deur sonde gestop, maar wanneer daar 'n bevrediging is wat deur Christus gemaak is en ons glo in hom,
word die bevrediging van Christus ons in gemaakt. Dit is een vaste verbond, want dit is gevestig in Christus die geseende saad. En so dit een vaste verbond is, so is dit een derdens, een eeuwige verbond. Ek sal een eeuwige verbond met jou sluit. Dit word dus hier bevestig. Ewig in hierdie opsig, want as ons in Christus is, en deur die geloof een met hom gemaakt is, nadat hy die troering van God oor ons bevredig, en ons in vrede met God gemaakt het, dan het God ons vader geword, en is hy een eeuwige vader. Sy liefde vir ons in Christus is soos hy self, onveranderlik, want soos Christus toe hy ons natuur op hom geneem het, een ewige verbond met ons natuur gesluit het, ons natuur vir ewig met hom getrou het en nooit sy menslike natuur tensyde sal stel nie, so sal hy nooit sy mystieke lichaam, sy kerk tensyde stel nie. Soos Christus vir ewig God mens is, soos Christus die kerk is sy lichaam vir ewig. Soos Christus nie sy natuur sal verloor nie, so sal hy ook nie sy lichaam verloor nie, sy mystieke lichaam verloor nie. Ek sal jou vir ewig aan my trou, sê God in die profeet. So dan is die ewige durende ten opsigte van God, omdat hy onveranderlik is. Ek is God, sê hy, en ek verander nie. Malachi 3 vers 6. En Christus, die fundament van die verbond, is ewig. En dan weer is dit ewigdurend ten opsigte van ons. As dit ons nie ontbreek nie, sal ons vir ewig wees, hier in genade en heerlikheid tot in ewigheid, die vrug van genade in ons. Dit is die werk van die Gees. Dit is 'n ewigdurend, want hoe ons die genade ook al het, is maar die eersteling van die Gees. Toch groei ons innerlijke mens meer en meer, totdat die genade uiteindelik een heerlijkheid, totdat die eersteling eindig in een oes, totdat die fundament in een gebouw volbring is. God neem nooit sy hand van sy werk weg nie. Ewig ook met betrekking tot die lichaam van Christene. God sluit een verbond met een en wanneer hulle weg is met de ander. God sal altyd sommige in verbond met hom hê. Hy sal sommige hê om God te vrees, wanneer ons weg is, solank die wêreld voortduur. So ons sien, is dit in alle opsigte 'n ewige verbond. God is ewig, Christus is ewig, die genade van die Gees is ewig. Wanneer ons dood is, sal hy vir ons 'n God wees, soos daar gesê word. Ek is die God van Abraham, van Isaac en van Jakob, steeds hulle God. Toe hulle dood was, hy is God van ons stof, van ons dooie lichame. Hy sal hulle oprig, want hulle is lichame in verbond met hom. Ek is die God van die hele Abraham, nie 'n stikkie nie. Daarom sal sy lichaam weer opstaan. Dit is 'n ewige verbond, dit is die derde eienskap. Laastens, dit is 'n besonderse verbond. Ek sal jou God wees en die God van jou nageslag. Almal is nie die kinders van Abraham nie, maar hulle wat uit die geloof van Abraham is. God is slegs in 'n verbond met diegene wat hom antwoord, wat hom vir hulle God het, wat 'n uitverkore volk is. Dit is nie om in die vlees te roem nie, maar daar is 'n bewerking, 'n eienskap, wat besonders is, voordat ons verseker kan wees, dat ons van Abrahamse saad is, en in 'n verbond met God is. En ons mag weet, dat ons Godse uitverkorenis is, deur een of ander deeg. Wat er besondere deeg is in ons, of daar vrug van die Gees in ons is, om terloops 'n bietjie daarvan te praat. U het lief en is vriendelik, maar sê Christus, wat 'n besonderse ding is jy in staat? 'N heiding kan vriendelik en liefdevol wees, maar kan jy wraak oorwin? Kan jy jou vyande spaar en goed doen?
Kan jij God vertrouwen wanneer alle middelen misluk? Wat is die kracht van die geest in jou? Triomfeer dit in jou oor jou natuurlijke verderf? Kan jij doen zoals Abraham? Hij heeft alles op God's bevel gelos. Kan jij dit doen als dit nodig is? Kan jij kinders en vrouw en lewe en alles op God's bevel achterlaat? Kan jij Isaac offer soos hy gedoen het? Kan jij meer vertrouwen op die belofte van God als op die dierbaarste ding in die wereld? Ja, als op jou eigen gevoel van genade. Wat ook al nie God is nie, kan jij tevreden wees om daar sonder te wees? Kan jij op God vertrouw toe hy as 'n toornige God voorgekom het? Abraham het geweet dat daar meer troos in die belofte was as in Isaac. As jy meer vertroosting het in die belofte as in enige ander, dan is jy een van Abraham's nageslag. Jy het jou Isaac geoffer, moet nooit van Abraham anders praat nie. Moet nooit denk dat jou deel groot is in God nie. Wees wat jy wil. As daar geen besonderse ding in jou is, wat nie in 'n natuurlike mens is nie, as jy begeerlik is, so onaangrypend is vir die wêreld, so sluur in jou roeping, so losbandig in jou loop, as wat 'n vreeslike mens is, is jy nie een van God se besonderses nie. Jy is nie een van Abraham se nageslag nie. God se mense het iets wat besonders is, wat die wêreld nie het nie. Dit is 'n besonderse verbond. So sien jy die eienskap van hierdie verbond. Dit is 'n vrye verbond, 'n vaste verbond, gevestig in die seende saad, die Messias. Dit is 'n ewige verbond, en dit is 'n besonderse verbond. Om 'n bietjie hiervan gebruik te maak in 'n woord. Hier sien jy dan, is nog 'n lewenstyd van geseënde troos vir 'n Christen oopgemaak. As hy vind dat God, alhoewel sy versekering hoe gering dit is in al in sy eie oë is, ten opsigte van besondere guns, laat hom onthou dat dit 'n ewige guns is. Sy liefde is ewigdurend, die fontein is ewig, die genade van God, die Gees is 'n ewige fontein, wat altyd uit Christus ons hoof kom. Genade word nooit in hom droog getrek nie. God is ons God, tot in die dood en tot in die ewigheid. Alle dinge in die wêreld sal ons val, vriende sal ons val, alle gerief sal ons in die steek laat, die lewe sal ons in die steek laat, maar dit is 'n ewige verbond wat nie ophou nie. Dit is 'n troostpunt in die verlies van vriende, in die verlies van 'n boedel in hierdie wêreld. As ek vriende verloor, kan ek God tog nie verloor nie. As hy myne is, is hy myne vir ewig. 'N Vriend nou en 'n vriend ooit. My deel nou en my deel vir ewig. Wat God ook al wegneem, neem hy homself nooit weg nie. En in hom het ek alles wat weggeneem is, al die troos wat hy nog vir my deur vriende kan gee, hervat hy vir homself. Dit het nie saam met die party vergaan nie. Hy kan dadelik op sy eie enige troos, wat ook al deur aan hom, aan my, gee en oordra. Hy is God al genoegsaam, dit wil sê, veronderstel, die hele wêreld is van my weggeneem, nie net vriende nie, maar die son, die lig, die aarde, die voedsel, die klere, alles, soos dit sal wees op die oordeelsdag. As alles weggeneem word, tog het ek hom, maar ek het hom, wat alles gemaak het, wat alles ondersteun, kan God nie alles op 'n manier, uitstekende manier doen nie? Is hy nie al genoegsaam, al verloor ek al die ander dinge nie? Dit is 'n punt van wonderlike troos. God het dit goed genoeg geweet, daarom beywer hy hom om die hart van die Vader van die getroue, goeie
Abraham hier te vestig met hierdie in plaas van alles. Ek is God wat al genoeg is en ek sal jou God wees. Weer eens, as dit so is dat God vir ons vir ewig 'n God sal wees, laat ons onsself daarom troos in al die ontroue handelinge van mense. Hulle is vandag vriende en môre vyande, maar God is my God en wie hy lief het, hy het tot in die einde lief, toe lief. Johannes 13 vers 1. 'N vernuftige gees, ag, dis beslis 'n grootste kruis in die wêreld en as iets 'n mens na die hemel wil lok, dit is een dat die op wie jy vertrou bedrieglik sal wees en hom uiteindelik sal mislei. Die mens is maar mens, in die weegskaal is hy ligter as nietigheid, maar hy wat in 'n verbond met God is, sy belofte en liefde en trou verval nooit. 'N Christen in al die breuke van hierdie wêreld het hierdie troos dat hy 'n vaste God het om op te vertrou. Wie God nie het om op te vertrou nie en ontrou in die wêreld behandel word, wat 'n ellendige man is hy. Dit was Dawid se troos toe hy deur rampe en ellende geteister was, alles wat van hom weggeneem en die mense gereed was om hom te stenig. Ek kom tot die omvang daarvan, aan jou en jou nageslag na jou. Waarom sluit hy die verbond met sy saad sowel as met homself? Ek antwoord, ons kry guns en vloek meer dikwels in ons saad as in onsself. En dit sal 'n mens verneder om rampe oor sy nageslag te sien meer as op homself. En 'n man is meer bly om die bloei van sy saad te sien as oor homself. Daar word gesê dat Josia wel in vrede gesterf het, alhoewel hy 'n bloedige dood gesterf het, omdat hy nie die verwoesting van sy huis en familie gesien het nie, wat erger was as die dood. God het gesien hoe Abraham sy nageslag sou ontvang en waardeer het, toe hy gesê het, wat sal u my gee, aangesien ek kinderloos is? Genesis 15 vers 2. Daarom wat 'n uitbreiding van die genadeverbond aan Abraham beoog, God brei dit uit na sy saad. Ek sal die God van jou nageslag wees. Dit is 'n groot seën van God om die God van ons saad te wees. Dit word in die Nuwe Testament deur die heilige apostel Petrus gesinspeel. Die belofte is aan julle en julle kinders gemaak. Handelinge 2 vers 29. Maar wat as hulle nie die doop, die seël van die verbond het nie? Dit benadeel nie hulle redding nie. God het die sakrament aangewys om vir ons seël te wees, nie vir hom nie. Hy hou self sy verbond, of ons die seël het of nie, solank ons dit nie nalaat nie. Daarom moet ons nie dink as 'n kind voor die sakrament van die doop sterf, dat God nie sy verbond sal nakom nie. Hulle het die heiligheid en die heiligheid van die verbond. U weet wat Dawid van sy kind gesê het, ek sal na hom gaan, maar hy sal nie na my toe terugkeer nie, en tog het die kind gesterf voordat hy besny is. U weet dat hulle 40 jaar in die woestyn was en nie besny is nie. Daarom is die sakrament nie van absolute noodsaaklikheid vir redding nie. Hy is dus die God van ons kinders vanaf die bevrugting en geboorte. Maar hoe kan God die God van ons kinders wees wanneer hulle in korrupsie gebore word, kinders van die toring? Kan hulle die kinders van toring en kinders van God albei op een slag wees? Ek antwoord ja, albei op een slag, want net soos 'n burgerlike sake in ons stad, hier kan 'n man, 'n vry man van die stad wees en tog lam of melaats gebore word, of met een of ander aansteeklike siekte. Dit belemmer nie sy vryheid nie. So is en kan
die kinders van gelovige vader en moeder, vrye manne wees van een stad van God, en in die verbond van genade, en toch besmet wees met erfzonde, wat die kracht van die ziel niet teenstaande oorsprei. Waarop grond ons die doop van babas, omdat hulle in die verbond is, aan wie die verbond behoort, die ziel daarvan behoort, maar aan babas behoort die verbond, daarom behoort die ziel daarvan, die doop aan hulle, as die besnijdenis aan hulle behoort, dan ook die doop, maar die besnijdenis het aan hulle behoort, want op die achtste dag is hulle besny, daarom behoort die doop ook aan hulle. Aan anabaptistische geeste sal nie kinders laat doop, as hulle nie glo nie. Waarom is die kinders van die jode dan besny? Hulle is besny omdat hulle in die verbond was, en word die genade verbond nie vergroot nie? Waarin verskil die nieuwe verbond en die ou verbond van mekaar? Onder baie ander dinge in die uitbreiding daarvan, daar is nou een nieuwe volk, die heidene in die verbond wat nie voorheen was nie. Nieuwe priesters, nieuwe offers, nieuwe sakramente, alles is niet in die genade verbond. As allemaal in die verbond vergroot word, waarom zou ons die seel van die verbond aan hulle onttrek in die nieuwe, wat dit in die ouwe gehad het, namelijk die kinders? Dit is sinneloos. Die skrif om die ooreenkomst te toon, pas die doop en die besnijdenis op ons toe, en om aan te toon dat hulle in die genade verbond allemaal een is, 1 Korintiërs 10 vers 2, hulle is allemaal onder die wolk gedoop, en Paulus sê in Kolossense 2 vers 11, ons is besny met die besnijdenis sonder die hande, ons is besny en hulle is gedoop, om te wys, sê ek, dat allemaal een in is in Christus, die Christus is allemaal een, gister, vandag en vir altyd dieselfde. Hebreërs 13 vers 8, gister aan die wat onder die wet was, en vandag vir ons onder die evangelie, en vir altyd aan die nageslag, en daarom as kinders toe belange in Christus gehad het, en het hulle nou. Dit is duidelik onmisbaar, God is die God van ons kinders. Dit behoort een aanmoediging vir ouers te wees, om goed te wees, al is dit nie uit liefde vir hulself en hulle eie siele nie, maar toch terwille van hulle kinders en nageslag, sodat God vir hulle goed kan doen aan hulle kinders. Hulle kan nie erger doen aan hulle kinders as om self goddeloos te wees nie. Hoeveel voorbeelde is daar in die skrif, dat God die kinders gestraf het vir die vaderse sondes, al sal hy dit in die hoofsaak soms nie doen nie, omdat hy genadig en goed is. Hy sal goed wees vir die kinders, al is hy ouers godloos, soos Josia en Caleb in Kanaan gekom het, al was hy ouers rebelle en in die woestijn gesterf, toch is dit opvallende ding, wanneer ouers goddeloos is, lyk dit dat God hulle sondes in hulle kinders straf. Daar is baie sorg deur vleeslike ouers hier in die stad en oral ook, maar vooral in die stad, deur hebsig en heersende sondes, hulle sal God nie hulle God maak nie, maar die goudwig maak hulle hulle God. Hulle werk om hulle kinders groot in die lewe te maak, as hulle vir hulle ryk manne, groot manne in die gemeenskap maak, om ambte te dra, om tot eer te kom. Dit is hulle vernaamste strewe, hiervoor soog hulle, en verwaarloos hulle die hemel en geluk. Maar helaas, wat is hierdie? U mag vir hulle baie goed nalaat, en ook die wraak van God vir hulle nalaat. Jy mag vir hulle baie rykdom nalaat, en dit kan vir hulle een strik wees. Dit sou beter gewees het, dat jy vir hulle niks gelos het nie. Kyk na die toestand van die stad. Die wat die grootste in die stad is, verrys hulle nie tot niks nie.
en die wat die grootste arbeiders was vir hierdie uiterlijke dinge, dat hulle hul lande na hulle eie name kon noem. Psalm 49 vers 11. God het op hulle geblaas en alles het ingestort in een kort tykie tot niet geword, omdat hulle God nie, hulle God hulle deel was nie. Van hulle dinge moet ouers arbeid, van alle dinge moet ouers arbeid, om hulle God vir hulle kinders na te laat, om hulle in een verbond met hom te laat, lee gebede in die hemel vir hulle op, lee die fondament daar, saai daar gebede, dat dit vir hulle effectief kan wees, as jy weg is, en dit behoort eveneens een troost te wees vir arm christene, wat nie veel het om hulle kinders na te laat nie. Ek kan my kind niks nalaat nie, maar ek sal hom in een verbond met God laat, want God is my God, en hy was altyd en sal altyd wees. Hy sal die God van my nageslag wees. Ek sal hom God se seën nalaat, en een bykie goed wat een regverdige besit, is beter as baie wat die goddeloos het. God voeg geen droefheid daarby nie. Daar is geen vreeslike verwagting op 'n ander dag nie, soos daar is van dit wat goddeloos verkry is. Wanneer die vader en die kind mekaar in die hel sal ontmoet en mekaar vloek, wanneer die seun vir die vader sê, jy het jou vermoei om my gelukkig te maak en dit het tot my ondergang gelei, dit sal goddelose elendiges mekaar eendag laat vloek. Een arm christen wat nie kan sê dat hy rykdom het om sy kinders te laat nie, maar toch kan sê God is my God en ek is seker hy sal vir hulle een God wees. Al het ek maar min om hulle anders te laat, sal ek hulle Godse seën nalaat. God, goeie ouers, mag hoop op 'n seën op hulle kinders, want God is hulle God en die God van hulle saad. Vir die sakramente 'n woord. Sakramente is 'n seël van hierdie verbond, dat God ons God is in Christus, en ons is sy volk. God voeg seels by sy woord, om ons geloof te help. Wat 'n goeie God is dit toch? Hoe gewillig is hy, dat ons in hom glo? Mense sou dink dat 'n woord van hom, 'n belofte, genoeg was, maar by sy belofte voeg hy 'n verbond by. 'N mens sou dink 'n verbond wat was genoeg, maar daarby voeg hy seels en ook 'n eed vir hulle. Ek het vir Dawid my knegt gesweer, Psalm 89 vers 3. So buig hy hom na alle toestande van die mens. Hy verneder hom so ver om al hierdie middele te gebruik om ons te beveilig. U weet dat 'n belofte ons verseker as dit van 'n een is wat 'n eerlike man is. Ons sê dat ons dit verseker sal hê as gevolg van sy belofte, maar as ons sy verbond het, dan is ons meer verseker, want daar is iets gevoeg. Nou, ons het God se verbond en sy seël, die sakrament en dan sy eed as ons God as ons God het, en van ons bose weer afstand doen, sal ons daardeur niks verloor nie. Ons sal terwille van niks van God geskei nie, maar ons sal dit in hom voorsiening hê. As ons eer, rykdom of plesier verloor, sal ons dit oorvloedig in God hê. Wat hoor ons in die nagmaal? Kom ons net om sy liefde vir ons te ontvang? Nee. Ons sluit 'n verbond met God in die sakrament, dat hy ons God sal wees en ons beloof deur sy genade om voortaan nuwe lewens te lei. Ons het eers in die doop 'n verbond met God gesluit. Nou hernie ons dit deur die neem van die nagmaal en dit is gepas, want as hy sy verbond dikwels met ons in liefde hernie om ons sin te wees, moet ons in dikwels saam met hom hernie, om hom as ons God te dien. 7 keer in Genesis het hy sy verbond met Abraham hernie, want hy wou hê dat hy moet vertrou wat hy gesê het. Dan moet ons 7 maal, dit is dikwels, na die nagmaal kom en ons verbond met hom hernie, dat hy ons God is, en onthou
wat dit is om te sondig na die ontvangs van die sakrament. Sonde teen die gewete verbreek een hernieuwe, hernieuwe verbond. Sonde het nou een verergering. Jy wat ontvang het, as jy daarna gewillig sondig, was dit beter dat jy nie ontvang het nie. Wat maak egbreek erger as hoererij? Maleagi sê, dit was die vrou van jou verbond, 2 vers 14. Owerspel verbreek die huweliksverbond, dit is erger as hoererij, waar daar nie een verbond is nie. So jy het een verbond met God gesluit in jou doop, en nou kom jy dit hernie. As jy nou sondig, is dit een verergering van die sonde. Dit is egbreek, dit is disloyaliteit teen God. Onthou dus, dat ons nie net Godse goed ten tierenheid wat in die nagmaal verseel is hier neem nie, maar ons beloof weer terug om nieuwe levens te lei. Almal moet deur sy genade besluit om hom voortaan te gehoorsaam en hom vir ons God te neem. Die manier sal dus wees om dit nou in die verband van jou belofte te plaas en die gebed daarna, Here, ek het dit beloof, maar jy weet dat ek nie die belofte wat ek gemaak het en die voorwaardes wat jy vereis van myself kan nakom nie, maar in die genade verbond het u gesê dat u die toestand sal herstel. U het beloof om die gees te gee aan die wat om vra. Jy het beloof om my hart te besny. U het beloof om my te leer. U het beloof om ten goede oor my te verlustig. U het beloof om my met skoon water te was. U het beloof om my vrees in my hart te plaas. U het beloof om u wet op u geliefde se harte te skryf. Ek sal u vrees en u lief hê en op u vertrou en in u behaag hê. U weet, ek kan nie aan die voorwaardes voldoen nie. U is bekwaam en gewillig. U is net so bekwaam om my hierdie dinge te laat doen as om my dit te beveel om dit te doen. Ons moet dus begeer dat God die genade gee wat hy vereis in die gebruik van die middele, want dit moet nie verwaarloos word nie. Ons moet aandag gee aan die ordinansies, gebruik die dele wat aan ons gegee word, en daarin aan hom wat het sal gegee word. Jy sal geen nodige goed nodig hê om jou in die hemel te bring nie, as jy die beloftes van die verbond in die gebruik van die middele op wil aanspraak maak. Ons sal dalk graag wil hê, maar in die genade verbond is dit nie grade wat ons in die hemel bring nie, maar waarheid. Nou in ons hernieuwing van die verbond met God, laat ons nie wanhoop oor God se vermoë nie. Laat dit ons nie verhinder om nou die nagmaal te kom nie, maar kom vrolik en weet dat hy wat die verbond met u gesluit het om jou God te wees en om aan jou alle besondere genade te gee deur die gebruik van alle goeie middele dit sal volbring. Hy sal dit uitvoer as ons in opregtheid van hart kom, as ons na God kom en twyfel en daarna ons sondige lewens volg, is dit om God te bespot. Dit het Dawid dit so ter harte laat neem, dat sy bekende vriend, wat aan sy tafel geëet het, sy haksteen teen my oplig. Mag God nie oor ons kla, dat ons met valse Judas harte na die nagmaal, na sy tafel toe kom en hom daarna verraai nie. Hy kan sê, my bekende vriende, hulle het gekom en saam met my geëet, maar hulle het die haksteen in my opgehef. Hulle is opstandig, hulle sal geen sonde laat wat voor hulle bekoring was nie.
Dus in plaats van een seën, bring ons een vloek oor ons, een regverdige beloning van ons disloyaliteit. Oe, onthou, dat dit een groot verergering van sonde is, na die sakrament geneem is. Ek spreek dit nie om enige een te ontmoedig nie, maar om ons eerder aan te moedig, as ons met oprechte harte kom en met besluit om God te behaag, kan ons na al die beloftes van God soek. Alles wat hy beloof het, is hy gereed om te doen, as ons in geloof die belofte kan glo. Here, onthou u beloftes waarin u die dienaar laat vertrou het. Uit Trexel, uit Sips Richard, die werke van Sips Richards.